Ek sal graag wil verander dat mense meer dink aan landbou as 'n geïntegreerde eenheid, waar alles saamwerk. Huidiglik is dit asof mense dink dat alles apart moet werk. Maar 'n boer is deel van 'n gemeenskap, 'n plaas is deel van 'n gemeenskap. Alles moet saam funksioneer sodat ons ons land kan voed, sodat ons mense kan, sodat hulle lewens verbeter kan word. So ek het van kleins af het ek 'n verskriklike groot liefde vir plante en oorspronklik wou ek net plantkunde swat. Maar hoe meer ek begin lees het en bietjie gaan navorsing doen het, kom ek agter die dinge wat in die grond gebeur het so groot invloed op jou plant self. En toe val ek in 'n gat in en ek gaan kyk net na al die interaksies wat ons plante en ons grond op mekaar het en hoe dit ons voedsel in ons liggame gaan beïnvloed en hoe ons ons gesondheid actually kan verbeter. Ek het altyd gedink dat dit net 'n kwessie is van die boer plant die plante en ons kry kos. Ek het nooit besef daar's soveel faktore wat daarin gaan nie. Ek het nie besef dit maak saak wat jou die kwaliteit van jou grond maak saak nie. Ek het nie besef die tipe besproeiing maak saak nie. Ek het nooit aan al hierdie dinge gedink nie. En hoe meer ek leer, hoe meer kom ek agter ons is veronderstel om elke liewe aspek te verbeter op die einde sodat ons ons nasie kan voed.